2 Korintiërs 2 vanaf vers 14. Die apostel Paulus aan die woord, hy sê, maar God sy dank, wat ons altyd laat triomfeer in Christus, en wat die reuk van sy kennis deur ons ooral versprei. Want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God, onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. Vir die laaste, met ander woorde, vir die wat verlore gaan, 'n reuk van die dood tot die dood. Maar vir die eerste, met ander woorde, die wat gered word, 'n reuk van die lewe tot die lewe. En wie is tot hierdie dinge bekwaam? Want ons is nie soos baie wat handel dryf by die woord van God nie, maar as uit opregtheid, maar as uit God in die teenwoordigheid van God, spreek ons in Christus. Vers 14 is ons teksvers, maar God sy dank, wat ons altyd, jy kan dit onderstreep, laat triomfeer, en wat die reuk van sy kennis deur ons ooral versprei, altyd en ooral. Praat vanmôre met ons oor hierdie gedagte, naamlik vasgeketting aan Christus se strydwa. U wat bietjie van die Romeinse soldate iets weet, selfs die Egiptiese soldate, die strydwaans waarop hulle gery het, die prinse en die vorste. Dis waaroor vanmôre se boodskap gaan. Vasgeketting aan Christus se strydwa. Wanneer ons as kinders van die Here dink oor 'n oorwinnaarslewe, dan dink ek dat ons dit ons baie keer moedeloos maak, want ons kom nie by die prentjie van wat ons dink 'n oorwinnaar is nie. Ons dink 'n oorwinnaar, 'n kind van die Here wat 'n oorwinnaar is, is altyd op die top van die berg, het altyd die wind van agter, kry nooit 'n afdag in sy lewe, voel nooit mismoedig en teleurgesteld nie. Dis hoe ek baie daar voel. Waar is my oorwinning? Ek voel nie soos 'n oorwinnaar nie. Inteendeel, baie dae voel ek soos 'n verloorder. Waar is my oorwinning? En ek dink, en ek vertrou, dat vanmôre se boodskap vir u 'n bietjie van 'n ander prentjie gaan gee oor oorwinnaarskap. Want jy sien, die oorwinning waarvan Paulus hier praat, in ons Afrikaanse Bybel sê hy, maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer, gaan nie oor my en jou oorwinning nie. Dis die eerste ding wat jy vanmôre moet hou, om dit te onthou. Maar dit gaan uitsluitlik oor Christus se oorwinning. Christus is die groot triomfator. Christus is die groot oorwinnaar. En dis eintlik wat letterlik in die Grieks hier geskryf word. Jy kan dieselfde woord vind in Kolossense 2 vers 15. Wat hier letterlik staan is, ons word meegevoer as slawe
vasgeketting aan Christus se stryd wa. Hy is die groot oorwinnaar. Eerstens het hy Satan en al sy helse magte aan die kruis van Golgotha oorwin. Kolossense 2:15 sê hy het aan die kruis oor al Satan en sy magte getriomfeer. Christus is die groot triomfator. Nou, om hierdie gedeelte te verstaan, moet jy besef wat Paulus hier in gedagte het, iets wat sy lesers ook baie goed verstaan het. Want hy praat hier van die, ons versprei die reuk van Christus. Hy praat hier van 'n triomftog. En die Amplified Bible stel het so mooi, dat ons, we are the trophies of Christ's victory. Ons is die trofee van Christus se oorwinning aan die kruis. In die Bybelse tyd, wanneer die Romeinse soldate 'n veldslag gewen het, dan het daardie veldheer boodskappers na Rome gestuur, die hoofstad van die Romeinse Ryk. Hulle het vooruit gehardloop en hulle het in Rome gaan proklameer, veldheer so en so het 'n geweldige oorwinning behaal. Hy's op pad na Rome. Ons gaan fees vier. En dan het hulle reukwerk begin brand in die strate. Hulle het weerskante van die strate het die mense saam gedrom in afwagting op hierdie veldheer. En uiteindelik kom hy op sy strydwa. Rome binne gery onder groot toejuiging. Onder hierdie lieflike reukwerk wat in die strate hang. En almal is bly oor die oorwinning wat hy behaal het. Maar weet u, aan sy strydwa is vasgeketting die mense wie hy oorwin het. Wat voortaan sy slawe sal wees. Hulle is vasgeketting aan sy strydwa. Hulle moet gaan waar die strydwa gaan. Die geweet dat Paulus noem homself 'n gevangene van Christus. Talle plekke in die Nuwe Testament, as jy die sendbriewe van die apostel Paulus lees, dan sien jy dat hy praat onder andere Filemon 1:1, dan noem hy homself Paulus, 'n gevangene van Christus. Op ander plekke noem hy homself 'n slaaf, 'n doulos van Christus. Paulus besef, my oorwinning lê nie in hoe goed ek is en hoe dapper ek is en hoe slim ek is en hoeveel planne ek maak en hoeveel keer ek op die duiwel getrap het nie. Jy weet mos, ons kry hierdie kerke wat sê, man, die duiwel is sommer 'n grapmaker, skryf sy naam onder jou skoene se sole, dan kan jy elke dag op hom trap. Mense wat niks weet dat hulle met 'n magtige vyand te doen het nie. Nou kom hulle baie vinnig agter. Ek het dit in my eie lewe al agtergekom. Dat sonder Christus vermorsel die Satan jou. Jou oorwinning lê nie in jouself nie. Nie eers om die swakste demoon van Satan te oorwin nie, is in jou en my nie. Ons oorwinning lê in Christus. Die een wat op die stryd waar ry en hy het my ook gevange geneem. In die Ou Testament praat die profeet Jeremia daarvan in Jeremia 20:7. Roep Jeremia uit na God en hy sê, U het my oorgehaal en ek het my laat oorhaal. Dan sê in die laaste deel van daardie vers, U was te sterk vir my en het oorwin. Behalwe dat Satan en sy magte verslaan is deur Christus, dat hy oor hulle getriomfeer het.
moet elke mens ook deur Christus oorwin word. Het jy al jou laat oorwin? Is jy vasgemaak aan sy strydwa? Dis wat daardie versie sê. God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus. Hy is die triomfeerder, nie ons nie. Hy staan op die wa, nie ons nie. Ons moet vasgeketting wees, dis wat daardie gedeelte sê. Vasgeketting aan Christus se strydwa. Hy is die oorwinnaar. In die tweede plek, ons oorwinning lê in die oorgawe wat ons maak aan Christus. Gaan oor oorgawe. Ek is vasgemaak aan sy strydwa. Hy is op sy oorwinningstog. Hy het alles oorwin. Daar's niks wat nog oorwin kan word wat hy nie oorwin het nie. Hy triomfeer oor graf en hel en dood. Hy is besig met sy triomftog. En nadat hy met Satan afgereken het, moet hy ook met jou en my afreken. Moet ons sy slawe word vasgeketting. Sy gevangene. En naarmate jy oorgee, deel jy sy oorwinning. Wat bedoel ek met oorgawe? Met oorgawe bedoel ek, jy gaan waar die wa gaan. Partykeer is dit 'n teerpad. Partykeer is dit 'n grondpad. Partykeer is dit 'n sinkplaatpad. Partykeer is dit opdraand. Partykeer is dit afdraand. Partykeer is dit modder. Partykeer is dit wind en weer en storm. Partykeer is dit deur diep waters waar jou kop onder die water gaan want jy is vasgeketting aan die strydwa. Hoe dikwels wil ons nie van ons kettings loskom nie. Hoe dikwels voel ons nie maar ons wil op die wa klim. Ons wil die leisels vashou. Want die pad wat die Here ons opvat, is nie 'n lekker pad, nie, is nie 'n mooi pad nie. Is 'n seer pad, want 'n leerstelling en smart en pyn. Nou wil ons die kettings losbreek. Ek onthou baie jare gelede, maklik 24, 25 jaar terug, was ek saam met 'n groep mense in Namibië en het ons die Visrivier Canyon gaan stap. Dit was in Augustus maand, ek onthou daardie jaar was daar, toe ons in Namibië was, toe sneeu dit hier in Suid-Afrika. Ek en 'n vriend, Dr. Hans Parius, ons het saam gestap, en waar die afklim in die Visrivier Canyon is, het geweldig styl. Daar het ek by een knie baie seer gemaak, hy het sy twee onderkom, toe moes hy sy toenaals uittrek, soos wat hy gerem het, om nie te gly en te val nie, en ek en hy, en toe was ons nog jonk en mooi, het gevoel, nou is ons klaar. Nou, u wat al in die Visrivier Canyon gestap het, vir die eerste twee dae is daar ontsnappingsroutes, wat jy teen die kant kan uitklim en dan kan hulle jou kom oplaai. Dis 'n 5-dag staptog. En dan sommer daai eerste dag, toe ek en hy moedeloos, ons gaan dit nie maak nie. En ons het ook afgespreek so gou as wat ons by een van hierdie ontsnappingsroutes kom, gaan ons uit. Dan hou ons op, dan gooi ons toe. Maar gelukkig weet komprals is 'n wonderlike ding. Tot die dokter het my komprals gebruik, want sy pynpille wou nie werk nie. Ons het toe nou nie ontsnap nie, want ons het beter begin voel, maar toe ons nou verby daai ontsnappingsroutes is, nou moet jy uithou en aanhou, dan loop jy op 'n gelyk lekker harde pad. Ach man, jy
fluit sommer al die veld is vrolik en daai tipe van dinge. En dan ewe skielik dan begin jy op sulke boulders te stap. Daar is nie sand nie, daar is nie grond nie, dis net klippe. Dan stap jy vir, dis vir my gevoel vir 'n ewigheid, dat jy nie meer wil of kan nie. En dan ewe skielik kan as die klippe weg, ons het sand. En weet jy hoe moeilik is het om in sand te stap met 'n rugsak op jou skouers? In die water. Skaarste, al hierdie tipe van dinge. Jy weet, dis hoe die pad van die lewe lyk. Daar's nie ontsnaproutes meer nie. Al wat ons kon doen was om vas te byt. En ek wil vir u sê, so lê ons oorwinning deur vas te hou aan die strydwa. In onderwerping, Here, ek is vasgeketting. En al voel het baie daar, jy wil jou losruk en jy wil jou losbreek van die ketting, jy gaan verlore gaan. Moenie probeer ontsnap nie. Jou oorwinning lê in jou oorgawe. Jy is vasgeketting aan sy strydwa. Hy is die triomfator. Jy deel in sy oorwinning. Dis wat Jesus sê. Is dit Lukas 9 vers 23 waar Jesus sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën. Oorspronklik sê dit, moet hy homself onteien. He must disown himself. As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en elke dag sy kruis opneem en my volg. Al die pad. Hou vas aan die strydwa. Onderwerp jou aan waar die strydwa jou heen vat. Want jy is, al voel het nie vir jou so nie, is 'n medereisiger op 'n triomftog. Want op die wa staan die koning van die konings en die Here van die Heres. En hy is besig om sy triomftog te vier. Nooit kan hy weer verloor nie. As 'n mens dit doen, sal jy altyd en oral oorwin. Wat is die prentjie wat jy moet saam neem vandag? Dis nie jy wat die oorwinnaar is nie. Dis hy wat die oorwinnaar is. En solank jy vashou aan sy strydwa, sal jy altyd oorwin. Hoor wat sê Paulus. Hy sê maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer en wat die reuk van sy kennis oor al deur ons versprei. So dis nie 'n kwessie van vandag is ek bo en môre is ek onder nie. Want Christus kan nie bo en onder wees nie. Hy is die oorwinnaar. Hy het 'n naam wat bo elke naam is. Voor hom sal elke knie buig. Van die wat in die hemel is en op die aarde is en onder die aarde is. Gaan lees maar Filippense 2 vanaf vers 9. Partykeer voel het vir jou, jou kop gaan onder die water. Jou omstandighede druk jou onder. Jy kan nie meer nie. Soos ek 'n paar weke terug gepreek het, wanneer dit vir jou voel jy word bokant jou kragte beproef. Dit raak te veel. Hoor vanmôre. As jy aan die wa vashou, gaan jy ook oorwin. As jou kop onder die water is. Die apostel Johannes skryf in 1 Johannes 5 vers 4. Hierdie woorde, hy sê, want alles wat uit God gebore is, en as jy wedergebore is, is jy uit God gebore. Hy sê, alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. Hoor nou mooi, hy sê, en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Want wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo
dat Jesus die Seun van God is. Nou, jy moet baie mooi kyk na hierdie vers. Hy sê nie, ons oorwinning is deur ons geloof nie. Die opgelet, sê wat daar staan nie. Ek dink die nuwe vertaling vertaal dit so, dis totaal verkeerd vertaal. Ou vertaling en die Engelse vertalings kan jy maar gaan lees. Hy sê nie ons oorwinning is deur ons geloof nie. Hy sê ons oorwinning is ons geloof. En wat is ons geloof? Vers 5 sê dit. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin is? Hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Dis jou geloof. Ek glo Jesus is die Seun van God. Ek glo Jesus is God. Hy is die tweede persoon in die Godheid. Ek glo Jesus is die groot triomfator. Hy sê dit is wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Wat beteken dit? Beteken as jy by die dokter was en hy laat toetse doen. Hy sê vir jou, meneer, kom volgende week weer. Dan sal al klaar hier in jou hart onrus. Dan vra ek vir jou, meneer, broer, glo jy in die Here Jesus Christus? En dan antwoord jy vir my, ja, ek glo in die Here Jesus Christus. Dis oorwinning. Oor 'n week kom jy by die dokter en hy sê vir jou, meneer, dis kanker. Hoeveel keer het ons in hierdie afgelope paar maande op en af gegaan? Dan hoor ons goeie nuus, dan hoor ons slegte nuus. Eintlik op 'n daaglikse basis. Maar jy kry hierdie nuus, meneer, ek is jammer, jy het kanker, en dan vra ek vir jou, broer, glo jy nog steeds dat Jesus Christus die Seun van God is, dat hy Here is, dat hy in beheer is? En as jy vir my antwoord, ja, pastoor, ek glo dit, dan sê ek vir jou, dis wat die Bybel sê, dis oorwinning. Want dis die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. En wie anders het die wêreld oorwin as hulle wat glo dat Jesus Christus die Seun van God is? En dan begin jy agteruit gaan. En week na week kom ek jou besoek en ek sien hoe dat jy wegkwyn totdat jy net 'n bondeltjie bene is. En as jou pastoor vra ek vir jou, my broer, glo jy nog? Glo jy nog? En as jy vir my sê, pastoor, glo nog dat Jesus die Seun van God is, dat hy in beheer is, dat hy die triomfator is, dan sê ek vir jou, dis oorwinning. Ek het nou die dag met 'n heilige woede kwaad geword. Want ek hoor van 'n jong pastoor wat by 'n ouetehuis gaan godsdiens hou het. En daar sit 'n hele paar mensies in rolstoele. Oud en afgeleef, swak. En hy begin vir hulle bid en hy wil hulle uit die rolstoele uit opwek en niemand staan op uit die stoel nie. En om nie te sleg te lyk, die verplaas hy die skuld van homself af na hulle toe. En hy sê vir hulle, julle het nie geloof nie. Dis hoekom julle nie gesond word nie.
Dis hoekom julle nie kan opstaan uit hierdie stoele nie. Weet jy, dis 'n misdaad voor God wat hy gepleeg het. As ek daar was, sou ek hom bestraf het vir al daardie mense. Want nie alleen voel hulle verwerplik vanweë hulle gesondheidstoestand en nou kom hier nog 'n sogenaamde man van God wat vir hulle sê dis julle skuld dat julle siek is en dis julle skuld julle het nie genoeg geloof om gesond te word nie. 'N misdaad voor God. Want dis nie waaroor geloof gaan nie. Geloof gaan nie daaroor ek het genoeg geloof om gesond te word nie. Geloof gaan nie daaroor ek het genoeg geloof dat my geliefde nie sal sterf nie. Geloof gaan nie daaroor dat ek nooit honger sal ly en dat dit altyd met my voorspoedig sal gaan nie. Geloof gaan juis daaroor dat ek vashou aan die stryd wa. Of ek op die teerpad is of op die sinkplaatpad of ek in mooi weer is en of ek in 'n donderstorm is of in 'n tornado of 'n orkaan, ek is vasgeketting aan God se strydwa. Hy is die triomfator en ware geloof is deur om onder alle omstandighede te bely. Maak nie saak wat met my gebeur nie, ek sal nooit my geloof in Jesus Christus as my verlosser verloor nie. Ek hou aan glo. En as jy by jou graf gaan staan, en jou familie wat saam met jou die Here gedien het en saam met jou die stryd gestry het, as jy jou klaar begrawe het, en ek vra vir julle, glo julle nog? En julle sê vir my pastoor, selfs die dood kan nie ons geloof in Jesus Christus wegvat nie. Dan sê ek vir julle, dit is oorwinning. Dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Wie is dit wat die wêreld oorwin het anders as hulle wat bely dat Jesus Christus die seun van God is? Vasgeketting aan sy stryd wa. Hy is op die wa. Ons is vasgeketting. Ons is die oorwinders. Ons is sy gevangenes. Ons is sy slawe. Wat 'n voorreg. Dis nie 'n skande om 'n gevangene van Christus te wees nie. Nog minder is dit skande om sy slaaf te wees. As jy dit nie wil wees nie, moet jy die Nuwe Testament uit jou Bybel uitskeer en in die vuur gooi. Ek sluit af. Ek het groot geword by die evangelieliedere, lied nommer 17. Ek kan hoor my heiland roep my. Volg my. Ek kan hoor my heiland roep my, volg my. Heel die weg. Dan sê die koor, waar hy lei, volg ek gewillig. Vers 2 van daardie lied sê, ook in Getsemane met hom. Weet jy wat is Getsemane? Getsemane is die plek waar die Here Jesus gebid het, op die olyfberg. Die woord Getsemane beteken olyfpers. En toe die Here Jesus daar gebid het, is sy lewe uit hom gepers. Die Bybel sê, hy het bloed gesweet. En die woord wat daar gebruik word vir sy angs sê, hy was van alle kante omring en daar was vir hom geen uitkomkans nie. In Getsemane, want jy gaan waaragtig as jy aan sy stryd waar vasgeketting is, gaan jy Getsemane beleef.
Jy gaan beleef die water gaan oor jou hoof. Jy gaan beleef die vuur brand. Jy gaan beleef pyn en smart en ellende en teespoed. Ons het dit baie gesing. Ek sien nog daai gemeentetjie daar staan en sing waar hy lê. En soos ek groter geword het, het ek agtergekom. Ons bedoel nie regtig wat ons sing nie, want ons wil die lied se woorde verander. Ons wil die lied so laat klink, waar ek lê moet God gewillig volg. Dis hoe die meeste Christene voel oor God. Ons lê, hy volg. Ons klim op die wa, hy moet die leisels oorgee. En dis waar jy jou oorwinning verloor en dis waar jy God verloor op die einde van die dag. Ons oorwinning lê deur vasgemaak te wees aan sy oorwinning, aan sy stryd wa. Dan kan ons saam met Paulus sê, God sy dank, wat ons altyd laat triomfeer deur Christus Jesus, sodat ons die reuk van sy kennis oral kan versprei. Mag die Here ons help. Aan wie is jy vanmôre vasgemaak? Aan jouself, aan jou eie vermoëns? Is jy vasgemaak aan sekuriteit? Baie mense is vasgemaak aan die duiwel. Sal ons nie maar vanmôre sê, Here, maak my vas aan u genade troon. Haas jou ou simpel koortjie wat ons ook gesing het vroeër wat sê, maak my los, Here Jesus, maak my los van die wêreld en die mens. En dan sê 'n volgende reel, maak my vas, Here Jesus, maak my vas aan u genade troon. Simpel. Maar nader aan die waarheid sal jy nie kry nie. Vasgeketting aan die triomfator. En een van die dae gaan ons nie Rome se strate binne ry nie. Maar die goue straat van Jerusalem. Kom ons staan. Here, baie dankie vir u kosbare woord. Dit ek wil lees ons dinge in die woord in wat nie daar staan nie. Wil ons graag hoor wat ons wil hoor. Vanoggend het u vir ons gesê, daar's net een plek van oorwinning. Dis nie deur vry te wees nie. Dis deur vasgeketting te wees aan u stryd wa. Dan kan die wind maar waai en die haal kan val en die storm kan woed en die water kan oor ons kop gaan. U dra ons deur, u trek ons deur. U trek ons deur die drif soos die ou mense gesê het. Here, ek bid dat u deur die Gees hierdie woord aan ons aller harte sal verduidelik as ons hier huis toe gaan vanmôre. En hierdie week wat voor lê, party van ons moet dalk deur diep waters gaan. Dat ons sal sorg dat ons vasgeketting bly aan u stryd wa. Dankie dat u ons oë verlig. Dat u ons harte oopmaak. Gewillig maak om te verstaan en te gehoorsaam, sodat ons altyd kan triomfeer en die reuk van u kennis oral kan versprei. Bid dit vir my kosbare broers en susters en al ons jong mense in Jesus se naam. Amen en amen.